Elke jaar teen hierdie tyd lyk dorpe reg oor Suid-Afrika of hulle skielik in pink bad. Nee, dit is nie 'n vreemde natuurverskynsel nie. Dit is alles te danke aan Pink Trees for Pauline, 'n organisasie wat fondse insamel om Suid-Afrikaners en hulle gesinne wat deur kanker geraak word te ondersteun. Ek gesels nou met Adri en Janka om meer hieroor uit te vind. Goeiemôre, good morning en welkom aan albei van julle. Dankie. Dankie. En ek sien jy het sommer 'n pink baadjie ook aan. Kan nie Jy's help nie, gereed vir Els. hierdie gesprek. Goed, so ek dink 'n goeie vertrekpunt is om te begin met Pauline, na wie die organisasie vernoem is. Wie presies was sy gewees? Ag, as ek nou sommer kan antwoord, Ja. vir my persoonlik, dit was my ouma gewees. Die ander Pauline was my ouma Groetjie gewees. En ja, hulle is albei oorlede aan kanker. En my tannie het toe nou in 2012, Carol Ann van Jaarsveld, sy het toe nou die eerste Pink Trees vir Pauline begin in Graaff-Reinet. En van daar af het dit regtig so groot gegaan. Ons is nou al in meer as 140 dorpe. Sure. En ja, nee, dit is 'n absolute amazing projek wat net gebom het. Goed, so nou moet ons by die kleur uitkom. Waarom juis pink bome liewer as simbool van hierdie organisasie? Kan maar sommer antwoord. Ja. Behalwe dat Pauline baie lief was vir pink, het ek so 'n bietjie navorsing gedoen ook oor pink en rooi wat passie is en wit wat hoop gee, maak pink. En dit weerspieël eintlik wat die projek ook is en ons is passievol om kankerpasiënte te help en hoop te gee. Goed, nou met daai in gedagte, hoe werk hierdie inisiatief prakties? Mense kontak ons, veral groot besighede. Janka hardloop Potchefstroom Pink Trees vir Pauline, sy bestuur dit daar. So ek word gekontak deur mense, of ek kontak baie mense, om te hoor of hulle materiaal wil koop by ons. En dis 'n handelsmerk, so die materiaal kan net by ons gekry word landwyd en dis 'n geregistreerde handelsmerk. So dan verkoop ons per rol, 50 meter op 'n rol. En ek mag 'n borg noem. Triton Express is ons koerierborg wat vir ons absoluut gratis deur die land vervoer. Ja, En hulle so is net so, hulle is so ongelooflik. opgewonde, Ek maak 'n oproep, stuur 'n e-pos en hulle kom tel op. En so op hierdie stadium is soos hulle aflewer, so stuur ons uit. Dit is wonderlik. Die mikpunt is 50.000 meter. En ons het nog 'n paar dae oor, so ek wil eintlik sê kom aan Suid-Afrika, koop jou rol. Daar sê. 2000 rand 'n rol en kan so groot verskil maak. Absoluut. Ek wil vir 'n oomblik stop in Graaff-Reinet, want ek weet dit is waar die organisasie ontstaan het, maar daar is nie onkologie fasiliteite nie. So julle help baie mense ook met vervoer na die stad. Kan julle dalk vir ons so 'n bietjie meer daaroor ook vertel? Ja, dit is die fondse wat geïn word, kan ons regtig mense help waar die nood is. So as dit is dat hulle die vervoer nodig het om in 'n ander dorp te kom om hulle behandeling te kry, dan kan ons help daarmee. So dit is nogal 'n groot ding vir mense as hulle moet behandeling kry en hulle kan nie daar uitkom nie, of 'n ma wil saamgaan, maar hulle kan nie die verblyf bekostig, of dan help ons waar jy kan, met daar waar die nood is. 'n Mooi storie van ons was 'n ou klein seentjie Tiano in Somerset Oos. En sy ma het in Port Elizabeth gewerk daai tyd. En die dokter wat die projek lei in Somerset Oos het hom het haar gaan haal en die ou klein seentjie het 'n bucketlys gehad. Ekskuus vir die Engels. En sy het gesien, dokter Janita Botha, dat hy die bike te doen van verkeerskonstabel wat hom jaag tot hy het 'n paar hasies gesoek. Hulle het met hom sy hele lysie gedoen. Hy is toe uiteindelik oorlede. Maar dis daai hartsaak wat die mense regtig almal langs mense aankom wat nood het en elke bietjie help tel. So is baie besonder. Ek dink dit is wat die doel van hierdie organisasie so mooi ook maak en wat dit so laat uitstaan. Watter ander dienste lewer julle nog aan die gemeenskap? Wat besonder is ook, Elsa, is dat waar die projek gelei word in dorpe, die gelde wat ingevorder word vir kankerpasiënte bly in daardie dorp. So ek sê as mense dit net wil snap en besef dat eintlik kan jy vir jou eie gemeenskap en jou kankergemeenskap sorg deur die humble ding van van 'n lappie toe draai. Ja, en die mense dink om 1 meter te koop, jy weet, dit gaan nie 'n verskil maak nie. Ek kry skaam om my meter te bestel. En is glad nie so nie. As elke ou sy boom voor sy huis toe draai, kan ons soveel geld maak en ons kan soveel mense help op die ou einde van die dag. Almal van ons ken 'n Pauline. Ja, ek dink ons het almal een in ons lewe. Absoluut. En ek dink dit is wat dit so wonderlik maak om bewusmaking ook te skep. Want ek het alself in die strate van Pretoria gery en dan sien 'n mens dit, maar almal weet nie noodwendig waaroor dit gaan nie. Absoluut. So hoe kan mense, jy weet, betrokke raak of en ook waar kan hulle meer inligting in die hande kry? Vir my asseblief e-pos stuur. Dis alles op ons webtuiste www.pinktrees.co.za of dis die e-pos. Nou is ek skoon tongue twisted oor dit. Maar ja, op die webblad kan hulle gaan kyk, my e-pos is daar en vir ons kontak en dan maak ek verdere kontak en ons reël dat dit afgelaai word. En ek sê dis vir baie mense 'n heerlike spanbou saak. So jy het 'n besigheid soos 'n motorhandelaarsaak en jy begin toemaak en dis die mense is buite. Dis so goed vir projek. Hulle daag mekaar uit en ja, ag, dit is regtig pret. Absoluut. As elke mens net nog 'n mens kry wat nog 'n mens kry, dan kan ons 50 000 haal. En ons is nog ver van einde Oktober af. Belangrik ook, Elsa, aan die einde van Oktober moet mense die materiaal afhaal en dan word dit geskenk vir winsgewende maatskappye, nie winsgewend, wat dit herwin vir goedjies wat hulle maak vir hulle eie sakke. Maar so die lappe moet af van die bome en volgende jaar doen ons dieselfde, want die lappe is die materiaal, is die instrument om fondse te in. Nou, ek dink die tyd het ons ongelukkig ingehaal, maar vir julle wil ek baie dankie sê vir die werk wat julle doen. En ja, ek is seker of van 'n hele paar van ons kykers gaan betrokke raak, die webtuiste gaan besoek, met jou kontak maak. Ja, en ek glo ons sal weer in die toekoms ook gesels. Baie Sal lekker dankie. wees. Dankie, Baie hoor. dankie. Jou tong is gelukkig nie die enigste een wat knoop nie, hoor, of jy is die enigste een wie se tong, sien jy wat ek bedoel? Ons gaan nou koffie drink, ons gaan nou koffie drink. Maar jy kan ingeskakel bly, want net hierna is dit tyd vir jou sport met Arnold Geerts. Ek weet hy was nou al reeds op skerm gewees, maar ons gaan kyk na die afgelope naweek se sportgebeure. So maak seker jy bly ingeskakel daarvoor. Intussen gesels ons later ook oor 'n konferensie rakende kreatiwiteit. So dis alles die moeite werd om voor ingeskakel te bly. Jy's by Goeiemôre. Good morning.